Goeiedag almal. Ek is Stoffies. Ons doen polypropylene, plantsakke en so aan. Besigheid se naam is Tree Bags. So oral waar julle bome in sakke sien, meeste van hulle kom van ons kant af. So van cannabis af doen ons omtrent al die soorte goed, van klein sakkies, so 5 liter sakkies tot 1000 liter sakke. En daar's sakke wat ons nou, Michelle is nie vandag hier nie, maar die perdebedryf of perdebedryf om voer in die horseboks te hê of wat ook al. Daarvoor maak ons sakke om vermorsing teen te staan. Dan doen ons nog hierdie onkruidbeheer, weedmat materiale, daai tipe dinge. So enige iets in die plantlyn, want ons so 'n bietjie, klein bietjie kennis rondom landbou, so dis kennis wat ons van kliënte af terugkry. So as iemand kom met 'n klagte, dan probeer ons dit oplos, en as daar iemand kom met goeie raad en sê dat hy het goeie reaksie gekry, ons hoofdingkastig is return on investment. Elke ou wat geld insteek, wil dan graag sy geld terugkry so gou as moontlik. So dis die rigting waarna ons probeer. Maar enige vrae rondom dit, gesels maar, dan probeer ons. Baie dankie.